Kombuis wordt met trots geborg door Be Well. Be Well. Love. Food. Life. Die vraag op so'n renerige dag is altijd: watter gedis gaan de mensen aan elkaar slaan? En ek kon jy nie beter chef dink as chef Stavros om voor ons te sê wat ons kan maak nie. Baie welkom by die groot ontbijt. Goeiemôre. Vandaag doen ons een baie eenvoudige, veelzijdige gedis met hoenelewes. Ek wil eerst vir die bestaandele deurgaan. Ons het hier so'n bietjie Be Well canola oil vir die hitte. En dieselfde tyd bietjie Be Well olyfolie, net vir die smaak. Ja. Ons het bietjie botter ingegooi, doen Richard. En hier het ons een rooi ui opgesny, baie fyn gekerf, met een stukkie knoffel. Right? Hy word ingesit. Laat hy bietjie sag raak en braai. Daar gaan ons die lewe hoenders in sit. Daar is hulle skoon gemaak en bietjie droog gemaak. Net vinnig oor die eier, is nie nodig om het fijn te kap nie. Jy het gesê net fijn gekerf. En fijn reepies gesny. Alright. Okay, hierdie wil ons nou laat brein. Terwyl dit gebeur, gaan ons nou van die rest van die bestaandele oor. Hier is twee ryp tomaties. Jy kan een blip tomaties gebruik as jy wil. Is nie noodwendig dat jy hierdie vast tomaties, ek kies vir vast. Ons het hier so'n bietjie chicken stock. Lekker. Je herbs is stick cinnamon, lorieblare, bietjie timi en bietjie oregano. Tomato paste, net om bietjie meer tomatie te maak, omdat ons vast tomatie gebruik. En bietjie uitjes bols chutney, net vir die soetigheid om die sierheid van die tomatie af te sny. Okay. So hierdie is nou klaar. Brein. En soos jy kan sien, het lyk daarom na 'n redelik eenvoudige dis wat vinnig aan mekaar geslaan kan word, dis maar gooi by mekaar. Baie eenvoudig. Maar jy kan hom op 'n aardappel sit, 'n gebakte aardappel. Jy kan hom net so eet met 'n broodrolletjie. Hoe lekker. Jy kan hom op rys sit. In die restaurant is Griek as ek het sit, ek hom altyd. Ek het 'n burger wat plaas van die patty gebruik ons hoenderlewe. En is baie gewild. Baie mense eet dit. Okay, nou gaan ons tomatie ingooi. En teen die selde tyd een lepel van die tomate paste. Roer hom bietjie deur. En ewe skielik begin daai geure deurkom. Ons gaan nou in 'n oomblik die smaak bysit. So die kruie gaan in. Net bietjie van die chicken stock. Hoef ons nie sout in te gooi nie. Kyk. Jy kan gewone room gebruik. Ek gebruik coconut. Wat is coconut? Coconut melk. Ja, kokosnete. Kokosnete of die room. Maar coconut, almal ken hom so. Ja, coconut melk. Maar dit is natuurlik die gesonder alternatief. So, en dit is nogals redelik gewild dit daar om die kokosnete te gebruik of die coconut. So, ja. En hy gee ander tipe smaak ook, nee? Gee ander tipe smaak. Hierdie is die chutney, net vir die soetigheid. Daar is hy, Mrs. Bowles. En natuurlijk die rooi wijn, wat hem nou klaar maak. Van die breik. Sjo, hy kom deur, hy ruik lekker hoor. Hier is die rooi wijn. Jy laat hom net so prut. Ja. Voor omtrent 5 minute. Okay. Kom ons roer hierdie deur, dat die wijn bietjie uit kan kook. En nou, die laaste is die melk wat ingaan, of die room. Ja. Of die room, roer hom deur en dan kan jy besluit waar jy. Jy kan in een bak sit, jy kan hom met 'n broodrokkie verdien of met bietjie rys. Ek gebruik 'n tydjie vir 'n T-bone as 'n sousbo. As jy vir 'n T-bone dan kan jy swart mushrooms opkerf en insit
of je kan bietjie chili. Ek het nie chili ingesit nie, want party mense hou van die van brand natuurlik. Hou nie van brand, so ek sit altyd chili op die kant. So as iemand bietjie warm wil hê, dan is dit daar. Dit is wat lekker is, ek dink wat vir my die meeste uitstaan van die gereg is die feit dat dit so divers is en jy dat kan dit so veelsidig is, ja. Opsies gebruik. So as hy nou klaar geprit het, jy het sê omtrent so 5 minute. Dan sit mense maar basies hier room by. Dan sit ons hier room by. Hy gaan hom definitief nie, maar kan dit ook verdik. Jy kan sien, dis ryk. OK. Maar dit lyk oor die algemeen na 'n redelike ryk dis. Dis 'n baie ryk dis, maar baie smaaklik. Ek kan dink. Ek weet gewoonlik die gewone hoenderlewe is warm chili gebraai. Hierdie is heeltemal anders. Ryk lekker. Baie dankie chef, dit lyk na besigheid, soos wat hulle sal sê. Dit lyk baie lekker, dit ruik baie lekker. Daar's jou dis. Net so. Vinnig binne 6 minute, soos jy gewonder het wat jy aan mekaar kan slaan op hierdie renerige dag. Daar's jou opsie. Geniet.